het jy al kaalvoet op 'n doplose slak getrap? Ek weet ons het allemaal waarschijnlijk al op 'n gewone slak getrap met 'n skulp om, maar dat is dan met die doploosheid die goeders gemeng met die skulp self. Maar wanneer een mens trap op 'n doplose slak, dan skiet het so half in jou been op. Jo, ek gril sommer nou weer as ek onthou daarvan. Maar dat is toch al iets anders wat ook pink en by tye baie grillerig kan wees. En dit is jou tong. Dus doe het gewoon om soos met 'n doplose slak jou tong te misbruik en dan vang jy grillerige goed daarmee aan. Jy skiet die wêreld vol en jy maak mense op jou en vies. Iemand het gesê, dit is geen wonder nie, dat die tong bewaar word agter jou lippe as die deure van die tronk en jou tande as die tralies van die tronk. Maar te gauw kan een mens dit oopmaak en dan kan een mens verneinig ander mense seermaak en goed sê wat jy wens jy nooit gesê het nie. Sommige in sy heel eerste hoofstuk skryf Jakobus in vers 26. As iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself. Sy godsdienst is waardeloos. Een mens kan baie geloofsvertrouwe in God bely, maar as jou tong vrylaat om lelike dinge te doen, dan trek jy eintlik 'n streep deur geloofsgedrag. Geloofsvertrouwe word altyd bevestig deur geloofsgedrag. Geloofsgedrag is hoe jy leef soos Jesus op aarde lewe. Dit is 'n geval van walk your talk. So kom ons hou vandag ons tong terug, ter wille van Jesus. Leef geïnspireerd.